Die vakbond Solidariteit het ingestem om hulle Hooggeregshof aansoek eers terug te hou om die Suid-Afrikaanse lugdiens in sakeredding te plaas. Waarom? Is sakeredding dan nie juist die oplossing nie? By SAL en selfs wie weet, by Eskom. Werner Human, die adjunkbestuurshoof van Solidariteit, sluit nou by my aan. Werner, waarom op aarde vir minister Gordhan hierdie toegewing maak en sê goed, ons staan eers terug, ons gaan nog nie voort met iets wat dalk SAL kan sink nie? Goeienaand, Walie, maar allermins, eintlik ons het twee uitgangspunte wat ons graag wil bereik. Die een uitgangspunt is, ons wil graag werkverliese verhoed, en ons omtrent 11.000 werknemers by SAL, onder meer ons lede ook, so dis die een uitgangspunt. Die volgende uitgangspunt wat ons graag wil bereik, is om te sê dat daar drastiese verandering moet wees in die manier hoe dinge gedoen word. So dit kan geensins meer dieselfde as normaal wees nie. So gemeet op hierdie uitgangspunte, wat is ons opsies, die wyse wat jy het aanspreek. Die een is 'n besigheidsreddingsaansoek, dit het ons gereed. Indien dit bereik kan word deur ander middele, sal ons dit beslis so doen. Wat moet die aandeelhouer, en dis nou verteenwoordig deur Pravin Gordhan, wat moet die aandeelhouer van SAL doen sodat julle nie voortgaan met hierdie aansoek in die volgende paar weke of maande nie? Vir ons is daar baie kort of 'n baie sterk minimum vereistes wat ons daar wil stel. Die een ding wat ons stel is daar sekere spesifieke goeders, byvoorbeeld 'n meer winsgewende roetes, sonder twyfel moet daar 'n beter strategiese vennoot gekies word, daai proses moet gevolg word, maar aan die ander kant is dit 'n radikale ingryping met betrekking tot hoe sake nou bestuur word. As dit gaan soos wat dit nou gaan weet ons waar ons gaan eindig en dit is 'n proses waar almal op 'n einde verloor. So ons punt is dat ons 'n radikale omswaai wil hê oor die manier waar die dinge nou tans gaan. Vinnig sakeredding, so as so 'n aansoek slaag, dan word beheer oor SAL eintlik weggevat van die staat en in die hande geplaas van 'n ander entiteit, reg? Korrek, die besigheidsreddingspraktisyn het aangrypende aansienlike magte. Een van die dinge wat hy kan doen is, daar's 'n moratorium op die kreditere. Die volgende ding wat hy kan doen is, hy kan herstruktureer. Maar hy kan ook likwideer. Hy kan likwideer, maar sy plan is eintlik, hy sê hy kan gered word. So solank as wat dit gered kan word, is dit die plan wat gevolg word. Hy kan ook sê, wel, ons weet nie of hierdie gaan werk en dit gaan likwideer, maar ons glo SAL is redbaar. Goed, so as kykers nou in Google sit sakeredding Solidariteit SAL, gaan hulle April 2018 se stories vind, waar hulle gesê het, hulle gaan so 'n aansoek bring as Vuyani Jarana, wat toe die uitvoerende hoof van SAL was, nie bepaalde goed doen nie. En hy het gesê, hy gaan dit goed doen. Hoekom het dit toe nie gebeur nie? Korrek, weer eens as ons kyk na die uitgangspunt en om 1 werksverlies, om 2 wil ons graag die belastingvermorsing en plundery stop. Dis die tweede sterkpunt. Die vraag is, wat is die wyse om dit te doen? Ja, maar hoekom het Jarana nie voortgegaan om dit te doen wat hy beloof het hy gaan doen nie? Jarana het egter baie hard probeer. Hy het eintlik 'n goeie werk gedoen. Ons het eintlik eise aan hom gestel. Daar was 11 verskillende eise gewees. Hy het positief teruggereageer op daardie eise en ons kon gesien daar was merkbare vordering gewees. Ons wil nie net hof toe gaan om hof toe te gaan nie. Ons wil graag 'n houbare, meetbare uitkoms hê en dit is ons uitgangspunt. In einde Mei, Junie van die jaar sien ons die bedankingsbrief van hom. En ons het sien daar is ingrypende kwessies daar wat hy gelys het. So wat het ons gesê? Ons stof hierdie stukke weer af en ons het bekend gemaak ons gaan hierdie proses volg. Die SAL raad het ons genader en gesê kan ons met julle daaroor gesels. Ons het 2 ontmoetings met hulle gehad. Ons was nie oortuig daai 2 uitgangspunte wat ek in die begin genoem het gaan ons daar bereik nie. Ons het hulle toe kennis gegee en sê wel nee, ons gaan voort met hierdie aansoek. Die minister is die aandeelhouer, die minister is die verteenwoordiger van die staat hierin en wanneer mense hierdie 2 uitgangspunte deur hom kan bereik, is dit iets wat ons dink vinniger dalk kan wees en dalk meer doeltreffend wees. Hoekom op aarde moet die gemiddelde kyker julle poging om SAL dan nou in die lug te hou ondersteun? Net 11.000 mense werk daar, jy weet daar's 'n veel groter ekonomie daar buite. Julle het net 'n paar honderd lede daar. Wat is die gevolg? Kom ons sê ons doen dit nie. Waarheen gaan ons gaan? Hoe lyk ons het laat ek dit sê. Ons het groot begrip en ons deel die frustrasie. Ons deel dat ons almal moeg is vir die rigting waar hierheen gaan. Dan wil mens graag sê maar maak hom net toe. Maar die eintlike waarheid is dit is nie so eenvoudig nie. As jy net toemaak buite die 11.000 werkers, wat 'n wesenlike verlies is al is dit mense kan net sê 11.000. Die volgende ding is hy maak nie net toe nie. Dit gaan miskien tot 50.000 miljoen tot 60.000 miljoen rand wees om SAL toe te maak. Ons fiskale ons fiskus kan nie nou tans hanteer nie. 2 weke terug het president Ramaphosa in die parlement gesê our finances are depleted. Vir ons is dit ook nie eintlik 'n opsie nie. So om daardie uitkomste te bereik, waarom wil ons met glo is die volgende redes. Nommer 1, ons het nou direkte gesprekke met die aandeelhouer wat nog nie gebeur het nie. Die goed waarmee ons nou aangaan, nommer 2, was nog nooit gedoen nie. Dis die eerste keer wat hierdie gebeur. En nommer 3, wat baie beslis is, dit het ons in die gesprek wat ook kan sê baie sterk beklemtoon het is ons besigheidsreddingsaansoek gaan nie weg nie. Ons het hom nie teruggetrek, hy is nie geabandoneer nie. Daai valbuil bly hier. So en eintlik soos dit tyd aangaan word ons saak sterker. So Dirk Herman het Sondag 'n rapport beskryf as belastingbetalers aktivisme eintlik om aan te dring op behoorlike bestuur van staatsbates. Is dit moontlik om dit wat julle nou doen by SAL minstens die pistool teen die kop hou, al gaan julle nie voor daarmee nie. Is dit moontlik om dit te doen ook by ander staatsbeheerde ondernemings? Absoluut.
ons kan dink 'n rede, en dis nou spekulasie, dis nie ons direk in onderhandelings gehad het nie, maar daar's 'n vrees by die staat. Onthou, hulle is sterk om alle beheer te hou. Hulle wil nie beheer laat gaan nie. Maar hulle weet, slaag ons hierso, skep ons 'n baie sterk presedent wat ons kan toepas op Eskom, ons kan dit toepas op deel, en ons het nou gelees van die SAIK, ons kan dit toepas op die SAIK. Dit skep 'n presedent wat hulle glad nie wil hê nie, maar dit stel in gedrang al die staatsondernemings. So om SAL te red, beteken dit ook, hulle gaan nie net kan aangaan soos normaal nie. Hulle gaan nie vrywilliglik die regte ding doen nie. Hulle gaan dit doen deur hierdie bedingingsmag en deur hierdie aansoek wat bly bestaan. So daarom gaan ons hierdie aansoek nie terugtrek nie. Hy bly in die lug. Hy bly gereed om in proses gestel te word, en dit is hoekom ons glo die kykers moet ons glo en eintlik ons ondersteun in hierdie ding. Dis die beste kans vir SLL. Werner, baie dankie. Bly ingeskakel. Net na die advertensies gesels ek met gaste oor of Boris Johnson die keer te veel gewaag het.